25 April aan sy se eervolle vermelding snel verhaal. Buks Appelblaar, geskryf deur Pieter Mostert. Ek sit langs Buks Appelblaar, hoofman van 'n groep boesmans in die noorde van Botswana, omring deur uitgestrekte, saggolwende, rooi-bruin duine van die Kalahari woestyn. Sy vuurtjie praat met kletterende geel-rooi vlamtonge in harmonie met die uitbundige van babbelende boesmantonge. Ek kyk aandagtig na hom. Sy hartvormige koperbruin gesig blink soos gelooide leer in die sluier van die volmaan en sy oë is soos spieëls waarin die golwende rooi-bruin duinesee van die Kalahari weerkaats. Langs sy versonke oë is fyn kreukelspoortjies gevorm deur die waaisand van die tyd wat verkreukel tot diep plooie in sy wange, en op sy voorkop lê diep sooie oor die jare ingegraveer deur die ongenaakbare ploeg van die Kalahari woestyn. Sy neus lyk soos 'n kaalbas wat op sy bolop aftuimel, terwyl sy uilsnorretjie wanhoopig probeer wal gooi. Wanneer Buks Appelblaar glimlag, verander sy oë tot halfmaanskreefies, terwyl sy geel gevlekte tande soos pampoenpitte oneweredig op sy onderlip uitval. Die hoofdeksel is fyn in eengeweefde kroesies, soos 'n fluweelkaros, om hom te beskerm teen die skroeiende strale van die Kalahari son. Dit is Buks Appelblaar, 'n ware boesman Einstein, dink ek.